Beerdkrag kan choppryse opstoot, kalfpryse styg weens belastingaankope, terwyl skaappryse tot R115 per kilogram kan styg hierdie seisoen. Dit begin ook lyk na 'n beter seisoen vir ons varkboere. In die week se AMT vleisprysoorsigg gaan kyk ons na die nuutste vleis- en voerpryse in Suid-Afrika en kyk ook wat moontlik vir ons voorlê gegeewe die seisonale tendense. Als in die week se episode wat moontlik gemaak word deur John Deere, so moet dit nie misloop nie. Voor ek met die week se pryse afskop, wil ek daarom net almal vra om asseblief ons video's te like waar ook al jy dit kyk. Dit sal ons baie help en ons ondersteun om seker te maak ons hou aan om hierdie inligting aan almal verniet te versprei. As ons dan weer begin by ons beestevleispryse, het ons gesien dat die nasionale gemiddelde speenkalfprys vir kalvers tussen 200 en 250 kg so bietjie kop opgetel het en verhandel op R34.22 per kilogram met direkte verkope afwaarts op R34.98. Ek wonder of die klein styging nie moontlik weens meer belastingaankope was die afgelope week nie. Ligter kalvers tussen 160 en 200 kg styg na R34.02, terwyl swaarder kalvers nou op R33.25 verhandel. Bulkalvers wat dan gemiddeld op 221 kg geweeg het, staan op R32.77 met vers kalvers op 219 kg gemiddeld nou op R32.34. In die verskillende streke het pryse dan ook gestyg met die gemiddelde prys in die Wes-Kaap rondom 33, terwyl die prys in Limpopo gestyg het na R34.26. Die verwagting is dat die speenkalfprys na die week kan daal en dan moontlik stabiliseer tussen die R32 en R33 merke tot en met die begin van Mei maand. Maar behoort die kalfprys dan wel verder onder druk te kom tydens Mei maand wanneer ons hoër aanbod gewoonlik in die mark sien. Dit lyk tans of die gemiddelde prys egter rondom die R31 merk behoort te bly wanneer ons 'n laagtepunt vir die jaar teen einde Junie verwag. Slagpryse daal ook ongelukkig met die A23 karkasprys nou op R55.36, terwyl die C-graadprys daal na R47.03. Ons verwag steeds dat slagpryse tot einde Februarie op 'n laer vlak kan bly, maar dan van Maart tot Mei maand weer opwaarts neig. Die gemiddelde koeiprys het dan laasweek gestaan op R11.320 per kop of R21.48 per kilogram en dragtige koeie het ingekom op R16.964 per kop. In die skaapbedryf het die gemiddelde stoorlamprys met 4.5% gedaal na R39.28 met die slaglamprys hoër op R41.58 per kilogram. Direkte stoorlampryse daal ook in verhandel op R39.86 met direkte slaglampryse wat styg na R40.80 per kilogram. Die gemiddelde stoorlampryse in Limpopo daal na R40.38 met die prys in die Wes-Kaap nou op R41.11 per kilogram. Ons verwagting is steeds dat die lamprys opwaarts kan neig tot einde Junie of teen middel Junie daar rond, wanneer dit dan gewoonlik naby 'n hoogtepunt vir die jaar behoort te wees. Laasweek se daling in pryse het dit egter nou bietjie moeiliker gemaak vir ons om hierdie jaar weer die R50 merk te haal, maar ons hou steeds duim vas dat die lampryse kan verbeter, veral omdat slagpryse sulke geweldige goeie vlakke nou handhaaf. So gepraat van slagpryse, die A23 prys styg dan verder na R99.03, terwyl die C23 prys skerp gedaal het dan ongelukkig na R65.09 per kilogram. Slaglammers is tans baie skaars in meeste skaapareas wat maar onder droë toestande getuister word en lammers wat meer gevoer moet word ook. In die Wes-Kaap is slagpryse al tussen R106 en R112 per kilogram. Die skaapvoerkralle is egter redelik vol op die oomblik, maar is hierdie diere nog nie slaggereed nie. Wanneer daardie diere egter nou na die mark toe kan kom wat binnekort kan wees, kan ons weer laer moontlike slagpryse sien tydens Maart maand, maar skat ons dat pryse weer kan begin styg soos ons in April, Mei en Junie maand beweeg. Tans wys die vooruitskatting dat ons naby aan die R115 merk kan wees teen einde Junie, maar die daling wat ons moontlik in Maart nou kan sien, kan daardie vlakke ook affekteer. Hou egter ons video's dop soos ons die vooruitskatting aanpas.
Die RWS skoon wolprys styg laasweek na R176,68 per kilogram, terwyl nie RWS wolpryse dan ook gestyg het na R172,53. Wolpryse in Australië daal egter met ongeveer 1% na 'n gemiddelde prys van 11,84 Australiese dollar per kilogram. Februarie is dan tradisioneel 'n maand wat baie fyn wol na die markte toe kom. Daar was egter baie laer vraag vanaf Italië, soos laasweek ook genoem, wat die grootste koper van fyn wol meestal is, en was daar ook kwaliteitsprobleme vanaf die produsente. Die verwagting is dus dat pryse wel bietjie kan terugsak oor die komende week. Die gevriesde ex-abattoir hoendervleisprys beweeg sywaarts laasweek na R33,39, varspryse daal na R35,35 met die EQF-prys sywaarts op R33,42. Die verwagting is steeds dat ons teen einde Maart 'n laagtepunt vir nou kan bereik en dan in Mei en Junie moontlik weer 'n stygings in pryse sien. Varkpryse daal verder soos verwag met die nuutste spekvarkprys 0,5% laer op R32,09. Die vleisvarkprys daal met amper 1% na R32,50, terwyl die nuutste worsvarkprys skerp styg na R25,62 per kilogram. Worsvarkpryse het gestyg weens produsente wat dan bietjie terughou op die oomblik en beter vraag wat ons dan ook gesien het, aangesien daar dan minder C-graad beeste ook tans beskikbaar is in die markte. Ons sien egter baie goeie vraag in die mark en beperk dit die afwaartse beweging wat gepaard gaan met die seisonaliteit en met die verwagting wat ons gewoonlik oor hierdie tydperk sien. Die verwagting is dus dat pryse nog bietjie kan daal, maar dat ons dalk beter pryse as laas jaar kan handhaaf weens die laer aanbod en vraag wat dan ook goed bly. Ons kan ook weer beter pryse sien na die winter, soos vraag behoort op te tel. Bokpryse het baie gemengde resultate gehad die afgelope week, met die nuutste grootbokprys hoër op R46,51, kleinbokpryse daal egter na R42,25, mediumbokke daal na R46,27, terwyl bokwepryse verder daal na R34,46 per kilogram. Bokpryse behoort net voor die winter weer te begin styg en dan te piek teen die einde van die winter of begin lente, en val dan gewoonlik soos ons Kersfees se kant toe beweeg. As ons oorbeweeg in die voerpryse, het ons gesien dat daar nog nie beweging in lucernpryse was nie, by die nuutste gemiddelde graad 1 lucernprys steeds op R3,100 per ton, prima lucern op R3,750 met graad 2 lucern op R2,500 per ton. Die invoerpariteitsprys vir sojameel verhandel hoër op R11,393 met binnelandse pryse wat tussen R7,500 en R7,700 tans verhandel. Geelmieliepryse daal ook na R4,875 per ton teen maandag. Die choppryse bly egter onder geweldige druk en het laasweek tot so laag soos R3,000 per ton gedaal. Ons het egter gesien die oomblik wat beerdkrag weer aangekondig is, dat die choppryse weer gestyg het en staan dit tans rondom R3,100 per ton. Die vraag is egter of beerdkrag nou gaan beteken dat ons minder mielies gaan maal en daar weer minder chop ook beskikbaar gaan wees as 'n resultaat. Dit kan hoër pryse vir chop beteken oor die korttermyn, maar ook dan laer vraag vir mielies beteken veral vir witmielies. Dit gaan egter baie interessant wees hoe hierdie markte nou gaan uitspeel. Los asseblief vir ons kommentaar op Facebook en ons YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om by een van ons WhatsApp gemeenskapsgroepe aan te sluit. Ons deel al hierdie inligting soos verslae, spesiale aanbiedinge en die nuutste pryse dan ook daar met almal. Ek gaan al die skakels in die beskrywing onderaan sit en maak seker jy volg ons dan ook. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.